2 Korintiërs 4 vers 16 tot 5 vers 5. In hierdie gedeelte gaan dit oor waarop fokus ons. En ons fokus tog op Christus, op God. En as ons fokus op Christus is, op God is, dan verander dit alles, want dan leef ons in dit waarop ons fokus. Hy begin hier in vers 16 deur te sê, om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons word nie moedeloos as ons om ons kyk nie, want ons fokus is nie op dit wat om ons aangaan nie. Ons fokus is nie op hierdie lewe nie, maar op die ewige lewe. En as ons fokus daar is, dan verander dit alles en kan ons anders leef en anders optree. Daarom het ons hoop en ons is nie hopeloos in 'n hopelose wêreld nie. Maar kom ons bid vandag vir 'n hopelose wêreld. Mense wat nie meer antwoorde het nie, wat nie meer weet nie. Kom ons bid dat die Here by hulle sal uitkom, dat hulle God sal ontdek, sodat hulle ook met hierdie vaste wete in hulle lewe kan leef.